Dames en here, hierdie is Econ 211 Makro-ekonomie en ons is besig met leereenheid 3 of hoofstuk 6 in Fourie en Burger. En ons werk nou met die ADAS model. In hierdie video kyk ons na interaksies van die totale vraag en aanbod saam en ons wil graag 'n voorbeeld doen van hoe die ESLMBP model saam met die ADAS model gebruik kan word om byvoorbeeld 'n toename in die repo-koers te verduidelik. So dit is die fokus van hierdie video. Nou die grafiek hier aan die linkerkant is vir julle reeds bekend uit hoofstuk 4. Dit is tipies dan nou inkrimpende monetêre beleid of 'n toename in die repo-koers. En julle ken die verskillende stappe wat hier ter sprake is. Ons begin aanvanklik hierso by die ewewig 0. Dit is teen 'n vlak van inkomste waar Y 0 is en die rentekoers R0. Dan is daar nou 'n styging in die repo-koers en dit skuif die LM-kromme hier van LM0 af oor na LM1 toe en dit bring ons by hierdie ewewig punt 1. Nou ons weet wanneer die repo-koers verhoog, is dit 'n geval dus dat die reële aanbod van geld krimp in, rentekoerse styg, soos ons hier kan sien, investering neem af, besteding neem af en die vlak van inkomste Y neem af. En dit sien ons dan daar in die vlak Y1. Nou kom ons vra by punt 1, wat is die stand van die betalingsbalans? So omdat inkomste afgeneem het, gaan invoer afneem en dit beteken daar's dus 'n surplus op die lopende rekening. Omdat rentekoerse toegeneem het, is daar 'n invloei van kapitaal in die land en dit gee 'n surplus op die kapitaalrekening. So netto het ons 'n betalingsbalans surplus hier by punt 1. Nou hierdie eerste primêre impak van die verhoging van die repo sien ons hier in die ADAS model as 'n linkswaartse skuif van die AD-kromme. Die aanvanklike ewewig waar ons Y0 gehad het hier aan die linkerkant is YS in die ADAS model, waar die langtermyn AS-kromme, die korttermyn AS-kromme, daar nommer 0 en die AD mekaar gesny het. Toe veroorsaak daar die styging in die repo-koers dat die totale vraagkromme ver na links skuif. AD1 hier is hoe ver vraag dan nou ingekrimp het en soos ons hierso sien, dit werk via die kanaal waar rentekoerse styg, investering daal, besteding daal en dis die totale vraag wat inkrimp en dit bring ons nou hierdie ewewig op die korttermyn AS-kromme by punt 1. Nou weet ons dat daar is nou 'n aanpassingsproses wat plaasvind aan die vraagkant van die model. En dit is dat omdat daar 'n betalingsbalans surplus is, is daar eintlik 'n netto invloei van geld in die ekonomie. Wat beteken dat die geldaanbod toeneem en die rentekoerse dus nou daal. Dit is wat die LM-kromme dan nou weer na regs laat skuif hier, na LM2 toe. Daardie regskuif van die LM-kromme beteken rentekoerse is nou 'n bietjie laer, investering is 'n bietjie hoër, besteding is 'n bietjie hoër en inkomste neem so effens toe. Dit sien ons hier aan die ADAS kant as 'n regswaartse skuif van die totale vraag. So AD1 skuif oor na AD2 toe, is hierdie skuif hierso. So totale besteding en die totale vraag neem nou toe met die lae rentekoerse, hoër investering, hoër besteding. Dit sit ons by hierdie ewewig nommer 2 daar. Nou weet ons dat by nommer 2 het ons nou nog nie 'n ewewig nie, want ons lê nog links en bokant die BP-kromme. Die surplus op die betalingsbalans het nou kleiner geword, omdat inkomste toeneem, gaan invoer toeneem en dus op die lopende rekening is die surplus kleiner en omdat rentekoerse laer is, gaan die kapitaal uitvloei en dus die surplus op die finansiële rekening is bietjie kleiner. So die hele betalingsbalans surplus is kleiner, maar nog steeds in surplus, want ons lê links van hierdie BP0 kromme en hier bokant hom by punt 2. Dan die volgende aanpassingsstap is dan natuurlik via die wisselkoers. Omdat daar hierdie invloei van geld is en 'n betalingsbalans surplus, is daar 'n oormaatvraag na rand wat die rand wat appresieer, uitvoer neem af, invoer neem toe en dit natuurlik het dan nou die twee effekte. Daardie toename in invoer en afname in uitvoer skuif die IS-kromme. Die IS-kromme skuif nou hier na links. En ons sien dit ook hier in terme van die AD-kromme. Die AD krimp weer in en skuif na links. Tergelykertyd veroorsaak dit dan ook 'n aanpassing van die BP-kromme wat op en na links skuif en ons eindig hier by 'n ewewig by punt 3, waar die reële monetêre en buitelandse sektore dan weer in ewewig is. Presies omdat dit die tekortkoming van ons model is en dit ons hier by punt 3 los en ons weet nog nie wat het aan die aanbodkant gebeur nie, kan die ADAS vir ons die storie voltooi. By punt 3 kan ons sien dat die prysvlak is nou laer, die heersende pryse, as wat die oorspronklike verwagte pryse P0 was. So werkers besef dat hulle arbeidskontrakte gaan nou aangepas word, dat hulle lone afneem en dat produksiekoste gaan daal, en die gevolg daarvan is dat die totale aanbod na regs en so afwaarts skuif, en ons sien hierdie beweging van punt 3 na punt 4, waar die nuwe korttermyn AS-kromme dan weer sny met die langtermyn AS-kromme, en die laaste een van ons AD is die AD3 op daai punt. So wat is die netto impak hiervan is dat aanvanklik kan inkrimpende monetêre beleid het dan nou hier aan die vraagkant lei dit tot 'n inkrimping van Y, en dan word ewewig tussen reël monetêre en buitelandse sektore op die ou end hier herstel teen 'n laer vlak van Y en 'n hoër rentekoers as die oorspronklike een. Maar dan aan die aanbodkant op die langtermyn keer die ekonomie dan nou weer terug na sy langtermyn uitsetvlak en pryse is dan laer as wat dit oorspronklik was. So as die idee van inkrimpende monetêre beleid is om inflasie onder beheer te bring, dan demonstreer hierdie twee grafieke presies hoe dit sou werk. Deur die hoër rentekoers, deur die korter termyn inkrimping van Y en die langtermyn terugkeer na die strukturele ewewig, wel teen 'n laer prys. So die resessie aan hierdie kant druk op die eind pryse af op die langtermyn, voor ons terugkom daar. So die lesse vir die beleidmakers hieruit is dat enige toename in besteding lei gewoonlik tot hoër pryse as mens uitbreidende beleid volg. En volgehoue of herhaaldelike toenames in besteding gaan lei tot inflasie. So die enigste manier hoe jy permanent werkloosheid sou kon verminder, is dat jy moet die maksimum uitset van die ekonomie verhoog. As jy dit laer wil kry as die strukturele koers van werkloosheid, gaan dit altyd ten koste wees van hoër inflasie. Om saam te vat, dames en here, hierdie video het vir ons gewys hoe ons 'n inkrimpende monetêre beleid, 'n toename in die repo, sou verduidelik in terme van die ESL en BP en die ADAS modelle. Dan heel aan die einde gaan ons net nog bietjie kyk na hoe sou mens daardie langtermyn produktiewe uitset van die ekonomie kon verhoog en die aanbodskokke oorkom. Bly ingeskakel.